Die evangelie van Jesus Christus is nie die boodskap van aanklag, skuldgevoel en veroordeling wat jou lewe verwoes nie. Die evangelie van Jesus Christus is ook nie die boodskap wat handel rondom hoe hard jy vir God moet werk en wat jy alweer vir hom moet doen nie. Die evangelie van Jesus Christus is die wonderlike boodskap van God se ewige omhels van die mensdom waarin jy in vryheid kan wandel en ook in vrye kan leef. Die evangelie van Jesus Christus is die boodskap van God se aanvaarding van die mensdom waarin die natuur wag met ryk halsende verlande vir mense om te sien hulle is nie niks nie, maar liefgehê en gekoester deur die Here. Die evangelie is die boodskap van God se genade. En dit is waarom ons deur die genade Lief. Goeie dag. Ek is Bertie Brits en dit is vir my 'n groot voorreg om vandag die goeie nuus van Jesus Christus na jou toe te bring. Die evangelie van Jesus Christus is die goeie nuus van God waarin hy deur Jesus Christus die probleme van die ganse heelal kom oplos deur aan ons ons sterflike liggame te skenk en deur aan ons sy gees te gee waardeur hy openbaar hoe lief hy ons het en hoe hy wie hy is in ons kan voortbring. Net voor ons begin met hierdie boodskap, kom ons bid net saam. Vader, baie dankie dat ek vandag u boodskap kan verkondig. Die plan wat u het met die mens van voor die grondlegging van die wêreld af. En ek dank u Here dat u my bekrachtig om dit te kan bedien in 'n kragtige manier. Amen. Nou baie welkom by hierdie uitsending van die werklikheid waarna ons praat oor die werklikheid van God, dit wat hy kom doen in die mens. Wanneer ons kyk na ons land, wanneer ons kyk na omstandighede in ons land en ons kyk dan na die nuus, dan sien ons maar 'n sombere beeld en ons weet nie presies waar na toe gaan ons land nie. Ons weet nie of ons ooit werklike vrede gaan hê nie. Ons weet nie is daar enige hoop vir ons nie. Ons kyk na die politiek en ons sien uh in elke party een of een ander vorm van bekleierery of partijskap tussen onderlinge bekleierery uh waar daar 'n uh, belangstelling is net om jouself te bevo bevoordeel. Daar is nie liefde nie. Dis amper asof haar 'n mensgemaakte diepe van 'n oplossing aangebied word om dit wat God aan die mens beloof het reg te kry. En die hartseer van die hele saak is is dat die mens hulle geloof plaas in hierdie politieke partye in die hoop dat daar tog 'n bietjie verandering kan kom. Dit bring 'n uh, absolute waarboel voor waarin die mens sy geloof in mense plaas behalwe in die seun van God wat die weg, die waarheid en die lewe is. Ek dink elkeen van ons as Christene moet op 'n punt kom waarin ons kyk na God, kyk na dit wat hy vir ons aanbied in Jesus Christus en dit ons eie maak. Waarin ons op 'n plek kan kom waar ons kyk na sekere goed in die skrif en sê Here, ons wil hê dat dit wat die skrif sê, u moet dit in ons voortbring. Die probleem wat ek sien en dit is vir my 'n baie goeie korrelasie tussen politiek en die kerk is dat die politiek het sekere wette wat hulle voel geïmplementeer moet word en deur hierdie wetgewing gaan ons dan nou reg kry om die mens met die vrees van straf te bring op 'n plek waarin hulle dan nou 'n lewe kan lei wat vreedsaam kan wees. Dan in wondere ons moet wetgewing hê wat word ons vir 'n groep mense sê hoe hulle moet handel sodat 'n ander groep mense vrede kan hê of wetgewing wat sê hoe jy moet lewe want ons weet nie hoe om te lewe in onsself nie. Uh en dan deur wetstoepassing gaan ons dan nou 'n vredevolle land hê. Ons vat dieselfde model en ons sien dit in die kerk en ek wil baie ek dink dat die rede hoekom ons daardie model in die politiek nastreef is om omdat ons dit baie keer sien in die kerk. En ons kyk na God se stelsel en ons is heeltemal verward rondom wat die Here regtig vir ons kom bied in Jesus Christus. En ons sien 'n wettiese stelsel. Ons sien 10 gebooie, ons sien reëls, ons sien moets en moenies, ons sien die ou verbond, ons sien straf, ons sien al daai tipe van goed. Dan kom ons in die Nuwe Testament in en dan dink ons dat ons op een of ander manier onder die vaandel van Christenskap in die lig van die opgestaanne Christus dat ons nog steeds reëls en regulasies so moet implementeer dat ons 'n heilige lewe kan lei voor God. Ons kyk na die Ou Testament waarin ons ons eie wilskrag en ons eie vermoë moes bring na die tafel toe waarin daar reëls en wette geplaas was voor ons en dan was daar vir ons gesê: "Doen hierdie reëls." En dan moes ons die krag van ons eie vlees aanwend met so 'n uh, ook kon ek sê so vinnige laagie van Heilige Gees oor dit en dan moes ons nou probeer om hierdie reëls te gehoorsaam. Maar as ons dit nie gehoorsaam nie, dan sal ons nou vervloek wees, dan sal ons uitgekryt word as sondaars en dan staan ons skuldig voor God en ons val en ons val in die hande van 'n lewende God. En dan sit ons met 'n God wat ons oordeel, God wat kyk na ons sondes en wat dan daaroor eenkomstig optree teenoor ons en ons dan straf met 'n straf wat dan nou gepas sou wees vir ons ongehoorsaamheid wat in meeste van die geval dan nou maar 'n hel is waarin jy gaan kook en kook en kook en kook en jou vet gaan nie uitkook nie, jy gaan bly kook en kook. Dit bring nie vrede vir enige persoon nie, dit was nog nooit 'n oplossing gewees nie. Ek onthou toe jare jare terug toe het hulle nog daai bridge swing gehad daar by Gouda Reservaat waar jy oor die Gouda Reservaat brug gaan as jy nou tussen ehm uh, as jy nou moet ry op die N2 op pad dink dit is George se kant toe daar gaan jy oor die rivier en ek onthou ek het eendag daar gaan afspring ek en my vrou en ons het nou die tou daar gehad en ons wil toe nou daar afspring en ek sê vir die man daai tyd was ons maar baie arm sê ek vir die man joh maar is daar amper duur om hier af te spring hy sê vir my toe nee meneer die afspring is verniet maar as jy wil hê die tou moet jou vang is dit 150. Nou ek kan onthou baie duidelik toe ek daar gaan staan om af te spring. So min geld as wat ek gehad het, was dit nou R150 per persoon. Ek was baie bang om af te spring. Dit was vir my absoluut vreesaanjaend, maar ek het nog steeds daar gestaan in geen vrees kon my stop om daar af te spring nie. En ek dink baie keer wat gebeur in die kerk en wat ook gebeur in ons politiek is ons probeer 'n vrees se stelm gebruik om mense te motiveer om iets te doen. Maar ons sien dat vrees nog nooit iemand gemotiveer het om nie iets te doen nie. Hy sal sekere mense miskien motiveer om dit op 'n skelm manier te doen sodat hy nie uitgevang kan word nie. Maar vrees is nie 'n motiveerder nie. Ook is 'n belofte op iets goed nie 'n motiveerder nie al wat die mens regtig kan bring om 'n uh, in 'n heilige lewe te leef is 'n nuwe lewe. So 'n belofte op 'n wonderlike mooi nice lekker roemuis of 'n vakansieërens en iets wat goed is en jy moet nou jou eie werke aanwend om daardie goeie te bereik is net so kragteloos soos om iemand te probeer motiveer om uh nie die slegte te doen nie deur hom te straf. Op die oond van die dag in die lig van twee beloftes, as jy die goeie doen sal jy die goeie hê of as jy die slegte doen sal jy die slegte hê, bring ons die mens maar steeds nog op die plek waarin hy sy eie vermoë en die dag moet lê, sy eie krag moet na die tafel toe bring en daaruit leef. En ons weet dat dit nie kan werk nie. Hoekom kan dit nie werk nie? Baie eenvoudig die mens is 'n sterflike wese en die oomblik wanneer jy tydlikheid na die tafel toe bring kan jy net tydlikheid kry. Uh good in good out. Dit is soos 'n rekenaar. A rubbish in, rubbish out. Good in, good out. So as jy 'n uh, sterflike wese bring wat nie die vermoë het om in God se lewe te leef nie want hy is in ontwerp al klaar nie goed genoeg om God se lewe te kan voortbring deur sy eie dade nie, kan jy die hele tyd net sterflikheid sien. As God vir jou sê, luister jy met die lewe van 'n onsterflike, wys, die heiligheid van 'n onsterflike moet jy voortbring en dit word aan 'n sterflike gesê, dan kan die doel baie duidelik nie wees dat God wil hê dat ons daai lewe moet voortbring nie. Die doel moet iets anders wees. Kom ek stel dit so. As ek vir 'n persoon wat uh, net een been het sê hoorie sou ek wil hê jy moet die 100 meter hardloop in 9.5 sekondes dan kan en, en ek is 'n intelligente wese kan die doel hoekom ek vir hom sê jy moet die 100 meter in 9.5 sekondes hardloop duidelik nie wees dat hy die 100 meter in 9.5 sekondes moet hardloop nie want dit is nie binne sy vermoë nie Alreede hoekom ek dit aan 'n persoon wat net een been het wat die wat vinnig wil hardloop, alreede hoekom ek dit aan hom kan sê, is om aan hom te wys dat dit nie binne sy vermoë is nie, dat hy tot die openbaring van sy tekortkoming kan kom waar hy kan sien dat hy kan dit nie doen nie en dan kan hy miskien kom by 'n punt waar hy sê, "Moet ek die 100 meter in 9.5 sekondes hardloop? Ek kan dit nie doen nie. Wie kan my red?" As ek vir 'n persoon sê wat net een been het jy met die 100 meter 9.5 sekondes hardloop of hy sal doodgemaak kan word of doodgemaak word, dan sal hy onmiddellik sien dat dit nie binne sy vermoë is nie en hy sal begin bid vir 'n redder. Hy sal begin sê ek moet gered word van die dood want ek het nie die vermoë nie. En net soos wat 'n mens wat net een been het, soos wat dit onredelik is om van hom te verwag om 'n 100 meter in 9.5 sekondes te hardloop, so is dit onredelik vir die uh, so is dit onredelik van God om van die mens te verwag om heilig te lewe vanuit sy eie vermoë of om die ewige lewe te bereik deur gehoorsaamheid aan die wet. God is nie ehm um, so oningelig dat hy dink dat die mens die wet kan gehoorsaam nie. Die rede hoekom God die wet gegee het, was eenvoudiglik maar net om te kan sê die mens kan dit nie doen nie en hy het 'n nuwe lewe nodig. En wanneer hy praat van uit 'n nuwe lewe nodig, dan dui hy eintlik daarop dat hy 'n nuwe herskepte liggaam nodig het waarin daar geen sonde is nie. Dis wat hy nodig het. Nou wat ons gesien het by die kerk is ons het in die kerk uh ongelukkig en ek wil nie vinger wys na die kerk en sê die kerk is sleg nie want ek moet besef en ek wil hê elke een van julle moet besef want die kerk is die liggaam van Jesus Christus. Maar dat die kerk nie altyd wandel in die kennis wat God daar geplaas het vir die kerk nie is ook so. Nadat nou, die kerk kan leer en die kerk kan groei en wysheid is ook so. En ek dink dat die kerk moet groei in wysheid en ons moet ons reddingsplan moet ons uh hersien sodat ons kan kyk is dit wat ons dink redding is dit wat God gedink het redding is God het gekom en gesê redding in Jesus Christus is om 'n fisiese herskepte liggaam te hê en ons het gesê redding is om nie hel toe te gaan nie maar hemel toe te gaan en dit het absoluut niks met ons liggame te doen nie Toe Jesus gered was van die dood, toe hy die dood ingegaan en hy was opgewek uit die dood en so het hy vir ons redding gedefinieer. Maar ons het gekom en ons het 'n platoniese reddingsmodel gevat. Ons het Sokrates, wat 'n Griekse, hierdie Griekse filosoof was, 'n model gevat wat gesê het dat 'n mens is 'n siel wat woon binne in 'n liggaam en dat hy verlossing van hierdie sondige liggaam nodig het. En Sokrates het gesê dat hierdie liggaam moet dan die of hierdie siel moet dan die liggaam verlaat en dan moet hy in die hemel ingaan of in 'n hoër staat in waar hy nie gebind is deur 'n tydelike liggaam nie en daar kan hy beter lewe. En die kerk het daai ding net so aangeneem in ons het 'n evangelie begin 'n preek van God wil hê jou siel moet hemel toe gaan en die probleem is jou sondige liggaam en jou sondige liggaam wanneer jy jou sondige liggaam verlaat dan het jy verlos geraak van hierdie sondige liggaam en dan kan jy vir ewig lewe en die plan en dit is presies wat Sokrates gepreek het is ons moet nou nie hierdie vlees voed nie ons moet die gees voed en uh, Soos wat ons die gees voed, sal die vlees nie kos hê nie, en dis soos die twee honde. As jy die een, die hond wat jy kos gee het krag. As jy die liggaam kos gee en jy gee die sonde kos, jy gee die sondige liggaam kos deur er begeerlikhede en verkeerde goed wat jy na kyk en en, en begeer en so, dan gaan hy al hoe sterker word en jou siel gaan al hoe swakker word. En as jou siel 'n uh, 'n redelike swak punt bereik het, dan gaan jou siel hel toe gaan. En jou liggaam gaan sterwe op die owend van die dag, maar as jy nou heeltyd jou siel voed deur die goeie te bedink, deur filosofie te bedink, al wat die Christene nou gekom het is, hy het gesê ons moet nie filosofie bedink nie, ons moet nou uh die wette van Jesus bedink, dan sal ons nou hierdie heilige lewe kan bereik, ons sal al hoe heiliger begin raak en dan wanneer ons sterwe, dan gaan ons hemel toe. Ons het gedink soos goed, ons moet goed doen soos uh ons moenie rook nie, ons moenie drink nie, ons moenie uh begeer nie en al daai tipe van goed. Uh ons het onsself verskriklik veroordeel sou ons enige van daai goed doen en gesê dat ons is baie slegte mense. Ons het verskriklik sleg gevoel. En wanneer sulke begeerige kere sou kom, het ons dit ge het ons het, Ek weet nou nie wat die we've internalized it. Ons het dit binne in ons ingeneem, een skuldgevoel met onsself begine werk en heeltyd die duiwel probeer bestraf. Ons moet tog nou net nie hierdie verkeerde ding doen nie. En so het ons eintlik Sokrates en ook 'n Platoniese uh, uh denkwyse, 'n uh, Plato was 'n persoon wat baie gehou het van Sokrates se denkwyses en ons het dit geïmplementeer in die kerk en 'n mengsel tussen Christendom en die kerk ingebring en in plaas van om te sê dat ons 'n god nodig het wat die fisiese liggaam kom herskep in 'n heilige onsterflike liggaam want ons probleem is nie geestelik nie, ons probleem is fisies. So het ons gekom en gesê, wel, ons moet nou net probeer om die gees te voed, vergeet van die liggaam, moet tog net iets verkeerd doen in die liggaam nie, moet hom nie voed nie, maar die liggaam is eintlik ons probleem en ons gaan die liggaam verlaag en ons eendag hemel toe waar die Bybel nie dit verkondig nie, die evangelie is nie dit nie. Die evangelie van Jesus Christus is dat God die liggaam uit die doodheid sal opwek, dat hy die aarde sal nuut maak en dat Jesus sal terugkom aarde toe en ons hier sal saamlewe saam met God. En dan nou die probleem wat die mens het in die liggaam wat sterflikheid is dat God daardie probleem kom oplos in Jesus Christus. En wanneer ons die Heilige Gees ontvang, dan kom die Gees van God en die Gees wat in ons woon sal dan ook ons sterflike liggame onsterflik maak en so kom die Gees van God en beëindig sonde in die vlees en dit is hoekom ons dan 'n heilige lewe lei as mens. En ons einddoel is nie te kyk hoe kan ons ons liggame verlaat en in die hemel bly eendag of hoe kan ons hierdie wêreld ontsnap van hierdie wêreld om op 'n beter plek te wees nie maar ons hoop en ons verwagting is hoe God 'n nuwe lewe in hierdie wêreld kan inbring Nou die punt wat ek probeer maak is dat ons het gegaan en gedink dat ons oplossing is die wet En dis hoekom ek sien ek ek ek, ek is so hartseer baie keer as ek kyk na wat mense sê rondom reg en geregtigheid. Daar was nou 'n persoon, ek kyk op die nuus wat klaar blykklik sy meisie vermoor het en kom ons sê hy het haar vermoor. En hy het eh uh, gevlug uit Suid-Afrika uit en hy's toe Brasilie toe en hy word toe gevang. Ek weet nie of hy al lankal gevang is en vir 7 jaar in aanhouding was en nou uitgelewer word en of hy nou eers gevang is nie. Dit is relevant. En nou word hy uitgelewer aan Suid-Afrika. Nou sien ek wat mense, Christene, skryf rondom reg en geregtigheid. Christene skryf en sê ek wens die doodstraf kan weer inkom en hulle antwoord is die dood. Nie een Christen skryf daar en sê mag hy Jesus Christus aanneem en ook redding ontvang en verlos wees van die boosheid wat hom gedryf het om iemand te vermoor nie. Nee, die Christene skryf lekker Die Christene skryf prys God vir die lang arm van die gereg Dis wat die Christene skryf Die Christene se logika is vasgevang in die aardse wette en die sterwe en opstanding van Christus en geregtigheid soos vir die Bybel sê dat Jesus het opgestaan uit die doodheid vir ons regverdigmaking die regverdigmaking van opstanding waarin ons nie sondebewus is nie, maar verlossing bewus is, is nie op die lippe van die Christen nie. Want regverdigmaking was gepreek in die lig van die wet, waarin God sê, dis regverdig dat jy hel toe gaan as jy 'n bier gedrink het. Wat nie is wat God sê nie. God sê dis regverdig dat as jy 'n bier gedrink het en jy roep my aan dat ek jou kan verlos en God sê dis nie regverdig dat die mense wat hy geskaap het met die doel om hulle ewige lewe aan hulle te gee besig is om te sterf en besig is om verwoes te word nie en ek gaan my seun bring en ek gaan sterwe en opstaan uit die dood sodat hulle geregverdig kan word met nuwe lewe ek wil graag 'n gedeelte lees in ehm um, Romeine hoofstuk 4 Hierdie is hierdie is net 'n Nuwe Testament, gaan ek nou te ver. Romeine 4 vers 5 hoor gou hiesom. Abram, wat het Abram geglo? Romeine 4:3 iemand wat werk, se loon word nie na guns gereken nie, of na genade gereken nie, maar as iets wat hom toekom despersie so ons sê ja die ou het nie slegte werke gehaat so daar's iets wat hom toekom en hy het nie geluister nie en wat hom toekom is die doodstraf en wat hom toekom is die tronk en alles ek sê nie die persoon moet nie tronk toe gaan nie persoon kan tronk toe gaan want dit is net maar die wette van hierdie land werk maar, maar as hy tronk toe gaan al het hy iemand vermoor dit is nie waar na reg en geregtigheid geskiet in die lig van die sterwe en opstanding van Jesus Christus en God se droom vir die mens nie Ja, laat die persoon tronk toe gaan. Dit is nou wat hy verdien op grond van hierdie landse wette, maar ek lewe nie deur die wet nie. Ek lewe deur die genade van God. En dan bid ek en ek dat dit wat hom toe dit wat hom toekom wat dan nou dood is, hom nie toegereken sal word nie, deurdat hy tot die geloof in Jesus Christus kom en dit wat hom toegereken word in die opstanding van Christus, dat dit manifesteer binne in hom, wat redding is al sit hy nou vir die res van sy lewe in die tronk. Romeine 3:28 wat sê, 4, "Iemand wat werk, se loon word nie as guns toegereken nie. Soos jy deur die wette se werke en deur jou werke aan gehoorsaamheid 'n guns wil hê, dan word dit na loon toegereken, nie na genade nie. Iemand wat egter nie werk nie, maar glo in die een wat die goddelose regverdig maak, vir hom word sy geloof as regverdiging gereken." Hoe word ons geregverdig? Ons word geregverdig deur deur te glo dat God die goddelose sal regverdig. En weet jy wat vir my so hartseer, as ek die nuusberig oopmaak, dan sien ek as dit ateëste is wat dit sê. Is vir my een ding. Maar ek sien Christene. Christene sê reg moet geskied, weg met hierdie man, dood met hierdie man. Uh, Waar's Jesus? Waar's die genadeboodskap? Waar is die evangelie van Jesus Christus? wat eh uh, Oscar daai tyd uh, met met Riva aanskuldig bevind en so. Die hartseerste vir my was die die hartseerste ding vir my was obviously dat Riva doodgeskiet was in altyd van goed. Maar wat my hartseer was was hoe die kerk optree teenoor Oscar. Ek sou sê man, Oscar die landwêre optree, hierdie regering dra nie van nie, die swaard nie laat die man nou maar sy 15 jaar tronkstraf kry of altyd vir goed maar ek sal net sê dit is reg en geregver geregtigheid volgens die landswet maar dit is nie god se reg nie die reg volgens die sterwe en opstanding van Christus nie reg volgens die sterwe en opstanding van Christus is dat Oskar tot bekering kom Jesus aanneem en dat Christus binne in hom 'n nuwe lewe voortbring dis die geregtigheid van die Here En wanneer 'n persoon besig is om te sterwe en agteruit te gaan en in die sonde vasgevang is, kan ons sê dis reg en geregtigheid en dan gebruik ons die wet as 'n maatstaf nie. Wanneer gaan ons die genade van God as 'n maatstaf gebruik? Wanneer gaan ons die droom wat God vir die mens gehad het van die begin af vir 'n maatstaf gebruik? So ek nou net daag gesê daai oh ou wat ek weet nou nie meer wat's Floyd, Vanus Floyd, Greg Floyd of iets soos dit wat deur die polisie man vermoor was met sy knie op die keel. Nou sê geregtigheid is geregtigheid is dat hier dat die polisie man nou vir lewenslank in die tronk moet wees selfs hy doodstraf kry. Dis gerechtigheid nie geregtigheid nie. Geregtigheid is en geregtigheid sal geskied in hierdie sin dat vlooi dit opgewek word uit die dode in die la, uit die in die laaste dag en dat hy 'n verheerlikte liggaam sal hê in die terugkoms van Jesus Christus. Dat die polisiemanne wat daardie fout begaan het, waar hulle ook al in die tronk is, hulle kan bekeer in die Here Jesus Christus aanvaar dat God se droom vir die mens en God se geregtigheid in die mens kan geskied sodat sy liggaam sy mense gered kan word en so die ewige lewe kan hê. Dit is reg en geregtigheid. Mense, kom ons vergeet die politiek. Die politiek kan niemand help nie. Watter politieke party het al ooit die mens verlos van sonde en die dood en ewige lewe aan hom gebied? Nog nie een nie. Nou hoekom is ons, ons bereid om te sterf vir hierdie politieke partye? Hoekom is ons, ons bereid om ons lewe te gee vir hulle? Nee, mense, Jesus Christus is die weg, die waarheid en die lewe en ons beroep ons net op hom. <laughs> Amen. Ek wil graag vir jou wil bid. Vader, ek dank U te kan 'n boodskap preek wat baie radikaal is, wat mense se lewens kan beïnvloed en dat hulle kan vrede kry, dat hulle ook kan afkom van die nis af, dat hulle ook kan afkom van dit wat die lewe hulle swaar maak, maar dat hulle ook kan kom op Jesus Christus, die opgestaanne Christus, wat ewige lewe beloof en kan lewer. In Jesus magtige naam. Amen.